op de strand. Bibi en Kala speel op de zand. Papa slaap. Die kinders gooi vir papa toe. Hulle bou 'n sandkasteel. Hulle sit papa se hoed bo op. Hulle gaan koop 'n roomhuis. Papa slaap nog altyd. Kala kyk na die donkies. Bibi kyk na 'n boot. Hulle kyk na die mooi kar. Hulle sien papa se hoed in die water. Ag nee, sê Bibi. Papa is weg, sê Kala. Nee, daar is hy, sê Bibi. Sy is baie kwaad. Die hoed was op 'n stok.